Hey manne, ek hoop het gaan goed. Luister, ek beplan weer een staptoer deur die Drakensberge en luister, hierdie route wat ons gaan loop, dit lyk ongelooflik. Dit gaan nie wees vir die boeke hoor. Ek hoop julle ouens kan dit maak, laat dit maar asseblief en dan praat ons weer gauw. Gaat ons nou. Volgende keer als we een beetje verder gaan, krijg je nog een stuk. Thank you.
Hulle sê die son gaan skyn daar op Somerset-Wes. Wat my net lief voor jy hoe die honde blaf vir die dood van die nacht, die dood van die nacht. Van die jy wonder wat jou pa gaan sê. Gloor my net, vir jou skryf ek jou naam op die bors van die Heere. Ja, is nie seker baie lekker, John. Wat is die secret recipe? Dank jy, hoi. Wat jy doen, hoi, is een blikkie suikersiekte. En soek een stof in die blokkapies. Nice, ja. In baie liefde. Ek het jou nommer in my kop en in my